Goeiedag dames, een baie hartelijke, geestgevulde Sabbatdag voor u vandag. Mag die Heere u nader trek en u nader hou aan sy sy, en mag u bewust wees van sy teenwoordigheid. Die Noordelike Konferensiese Vrouwe Bedieningsdepartement bied een speciale program aan, waarin ons vrouwen van die Bijbel bespreek, en vandag is ook nie uitsondering nie. Ons praat oor die nalatenskap van diens. Maar voor ons begin, kom ons sluit die oë asseblief. Onse dierbare Here, ons sê vir u baie dankie vandag vir u liefde en vir genade vir ons. Ons sê baie dankie Here dat u met ons is elke oomblik, elke tree. En Here, soms weet ons dat ons u val. Ons weet dat ons so ver tekort kom, maar nogtans het u ons lief. Heere, wil u met ons spreek vandag? Wil u ons harte en ons verstande ontvanklik maak vir u gees? En mag ons hoor wat u wil hê ons moet hoor? En mag ons uitleef wat u wil hê ons moet uitleef? Ons vra dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Vandag se opskrif heet Nalatenskap van diens. En ek lees vir julle uit Handelinge 9 vers 36 tot 43. En in Joppe was daar 'n sekere disipelin met die naam van Tabita, wat as dit vertaal word beteken Dorkas. Sy was oorvloedig in goeie werke en almoese wat sy gedoen het. En in die dae het sy siek geword en gesterwe. En hulle het haar daar gewas en in 'n bovertrek neergelê. En omdat Lydde naby Joppe was en die disippels gehoor het dat Petrus daar was, het hulle twee manne na hom gestuur wat hom moes smeek dat hy sonder uitstel na hulle toe moes oorkom. En Petrus het opgestaan en saam met hulle gegaan, en toe hy daar kom, bring hulle hom in die bovertrek. En al die weduwees kom by hom staan en ween en wys hom die onder en die bo klere wat Dorkas alles gemaak het toe sy nog by hulle was. En Petrus het almal buitentoe gestuur en neergekniel en gebid. En hy het hom na die liggaam gedraai en gesê: "Tabita, staan op." En sy het haar oë oopgemaak en toe sy Petrus sien, het sy regop gesit. En hy gee haar sy hand en laat haar opstaan. Daarop roep hy die heiliges en weduwees en stel haar lewendig voor hulle. En dit het bekend geword in die hele Joppe en baie het in die Here geglo. En hy het 'n geruime tyd in Joppe gebly by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. As ons kyk na hierdie verhaal, hierdie lewensverhaal van Tabita, van Dorkas, is dit maar een baie kort verhaaltjie, maar toch is daar baie preke van haar, baie gedigte aan haar opgedra en selfs skilderye oor haar geskilder. En ons sien dat later geslagte haar naam toegevoeg het tot organisaties van vrouwe wat arm individue en gemeenskappe bedien. Dorkas, oftewel Tabita, het in Joppe gewoon. Ons lees dat sy haar besig gehou het as 'n naaldwerkster en haar dae was gevul met aktiwiteite wat hulp verleen het aan die behoeftiges, veral weduwees. U mag vra, waarom is daar soveel bewondering vir iemand wat slegs een keer in die skrif verskyn? 'N deel van die rede kan eintlik gevind word in die reaksie van diegene wat haar geken het, terwyl hulle haar siekte en dood gesien het. Deur haar lewe en dood het sy 'n blywende impak op die lewens van baie mense gelaat. Die verslag van Dorkas word gevind in Handelinge 9. En Dorkas word aan ons voorgestel as 'n disipelin wie se Griekse naam blykbaar saak maak. Die inleiding van haar verhaal erken dat sy 'n Joodse naam het. Die onmiddellike vertaling van die naam word gevolg deur 'n vertelling wat deurgaans haar identifiseer volgens haar Griekse naam.
En in Joppe was daar een sekere discipelin met die naam van Tabitha, wat, als dit vertaal word, beteken Dorcas. Later in commentaar oor die hartseer van diegene wat van haar liefde beroof was door haar dood, sê die verslag dat hulle gehuil het en vir Petrus gewys het die onderkleren en die boekleren wat sy gemaakt het toe sy nog by hulle was. Petrus gebruik wel haar Hebreeuwse naam Tabitha wanneer hy haar weer levendig maak, maar die verwysing na haar Griekse naam, sover sy voorgestel word, en die wedewese hartseer oor die verlies van Dorcas, kommunikeer een gevoel van hoe daardeur die publiek wat sy bedien het, na haar gekyk was. Die feit dat so baie by mekaar gekom het om haar te betreur, dui op hoe bekend en gerespekteer sy moes gewees het. En dit was die wedewese geneentheid vir haar, wat daartoe gelei het, dat hulle die apostel Petrus se hulp geroep het. Dorcas opgewek uit die dood. Alhoewel dit onduidelik is wat de siekte Dorcas gehad het, was dit ernstig genoeg om haar leven te neem. En terwyl sy uitgelee word om begrawe te word, kom die apostel Petrus daar aan. Toe, in die stilkamer, het hy 'n wonderwerk verrig. En Petrus het allemaal buitentoe gestuur en neergekniel en gebid. En hy het na die lichaam gedraai en gesê, Tabitha, staan op. En sy het haar oë opgemaak, en toe sy Petrus sien, het sy reg opgesit. Dis wat Handelinge 9 vers 40 tot 41 vir ons sê. Nou as ons kyk na die akroniem van Dorcas, die letters van Dorcas en elke letter wat 'n betekenis het, dan kan ons dit as volg uitlê. D vir Dorcas, die disipelin wat altyd besig was om te doen. Dorcas word aan ons voorgestel as 'n disipel. Nou, om 'n disipel te wees, beteken dat jy daarna streef om die persoon te word wat God wil hê moet wees. Kortliks, dit is om sy wil in jy lewe te doen en 'n ware en toegewyde volgeling van Jesus te wees. Dis hartseer hoeveel mense opbou by net te glo, maar nie hulle geloof in werking stel nie. As gevolg hiervan word hulle nie ware disippels nie, maar eerder net gelowiges. In Jakobus 1 vers 22 sê dit ook, dat om bloot hoorders van die woord te wees, en nie daders nie, maak ons maar net gelowiges. Dit lyk ook asof haar Griekse naam saak maak. Baie vroue in die Bybel is sonder naam, maar nie Dorcas nie. Die inleiding van haar verhaal erken dat sy 'n Joodse naam het. Die onmiddellike vertaling van die naam word gevolg deur 'n vertelling wat haar deurgaans identifiseer volgens haar Griekse naam Dorcas. Dorcas het haar gawes en talente gebruik om ander te help en goed te doen aan ander. Dorcas het 'n ongelooflike talent in die ontwerp, pas en naaldwerk en sy het dit goed gebruik om klere te maak vir mense wat dit nodig het. Elke vermoë kan gebruik word om ander op 'n baie persoonlike en praktiese manier te help. En ook ons kan dit doen deur koek te bak vir 'n buurvrou wat siek is. Deur aan te bied om na die buurvrou se kinders te kyk terwyl sy haar take uitvoer. Of om 'n aanmoedigende note aan 'n vriendin te skryf wat haar werk verloor het. Of om te bid saam met 'n kollega of 'n vriend wat die huweliksmaat verloor het. Die oë in Dorcas, haar lewe het 'n blywende impak op ons, op andere gemaak. Dorcas was getrou om goed te doen vir ander. Dit sê nie presies wat Dorcas vir die armes gedoen het nie, maar sy het beslis om te gee, 'n gewoonte gemaak. Met verloop van tyd het sy baie bekend geword en was gerespekteer hiervoor. Het is makkelijk om te begin om te meet wat ons doen in termen van groot of klein. Maar as ons konsekwent met die hart na die bediening wil uitreik, sal God die invloed van alles wat ons doen laat toeneem. 2
Tessalonisense 3 vers 13 herinner ons daaraan. En julle broers en sisters moet nie in goed doen vervlou nie. Toe Dorcas gesterf het, het sy 'n nalatenskap agtergelaat. Sy het baie lewens geraak en baie vriende gemaak. Sy het 'n blywende impak op die lewens van die mense in haar gemeenskap gelaat. Haar goeie dade het anders se lewens geraak. Toe die weduwees by mekaar gekom het, het hulle gehuil oor die verlies van iemand wat hulle na waarde geag het. As ons nadink oor hoe ons onthou sal word, kan dit ons prioriteite nou verander. Gee ons om waarvoor God omgee. Probeer ons om onvoorwaardelike liefde aan die mense om ons te betoon. Soek ons maniere om met ander in verbinding te tree en te ondersteun. En dit is 'n hele paar vrae wat nogal baie gewig dra. Doen ons dit? Het ons ware liefde in ons harte vir ons medemense? Die R in Dorcas laat 'n nalatenskap agter wat die moeite werd is om te onthou. Tabitha het 'n nalatenskap gemaak wat die moeite werd is om te onthou. Trouwens, haar nalatenskap was so verbasend dat haar verslag van goeie werke in die Bybel verskyn sodat almal dit kan lees. Ons lees in Handelinge 9 vers 36 en in Joppe was daar 'n sekere disipelin met die naam van Tabitha wat as dit vertaal word beteken Dorcas. Sy was oorvloedig in goeie werke en almoese wat sy gedoen het. Nou Lukas, die skrywer van Handelinge, het die byvoeglike naamwoord volledig bygevoeg. Lukas het gesê dat Tabitha nie net goeie werke doen nie, maar dat sy eintlik vol was daarvan. Nie net dit nie, maar afgesien van goeie werke, het sy ook baie liefdadigheidsdade gedoen. Ons moet daarna streef om 'n lewe te lei wat die moeite werd is. Ons leef nie net vir onsself nie, maar ons moet ook vir ander leef. En dit is presies wat Dorcas gedoen het. In die Bybel lees ons niks wat Dorcas gesê het nie. Miskien het sy ook baie wonderlike dinge gesê, maar sy was meer onthou vir haar werke. Ons leer dat Dorcas haar lewe daaraan gewy het om goeie werke te doen. Toe sy gesterf het, het al die weduwees by Petrus kom staan en ween en hom die onder- en bokklere wat Dorcas alles gemaak het toe sy nog geleef het en by hulle was. Wat van u? Hoe sou mense u onthou as u sterf? Sal hulle 'n liefdevolle, omgee, vriendelike en godvrugtige vrou onthou? Sal hulle 'n tyd onthou toe u namens hulle voor God ingetree het? Sou hulle 'n vrou onthou van deegsame karakter wat haar waarde is ver bo korale? Spreuke 31 vers 10. Sal u onthou word as 'n vrou wat haar mond oopmaak met wysheid en vriendelike onderrig wat op haar tong is? Spreuke 31 vers 26. Spreuke 31 vers 30. Wat sê? Die bevalligheid is bedrog en die skoonheid is nietigheid. 'n Vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. Sou dit nie 'n tragedie wees as niemand u mis of u afwesigheid berou as u sterf nie? Dit sou waarskynlik beteken dat u nie 'n lewe geleef het wat die moeite werd was om te leef nie. Besef u dit? Kom ons kyk na die K in Dorcas, die vrygewige karakter. Dorcas was baie lief om oorvloedig in goeie werke en almoese te wees. Vrygewige dade kan beskryf word as vrygewig om aan behoeftiges te gee, of om vriendelik of toegeeflik in 'n mensehouding teenoor ander te wees. Sy het 'n bestaan gemaak deur goeie werke te doen. Sy was nooit ledig nie. Sy was besig om ander te help. Haar dade
word opgeteken as liefdadigheid. Met ander woorde, sy was vrygewig teenoor behoeftiges. 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 8 sê vir ons, maar denk daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai, en wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewe lief, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke werk. Die A, erken God en die sy liefde, deel met ander. Dorcas het aan baie mense God se liefde bewys, maar haar dood en terugkeer na die lewe het selfs nog meer direk na die Here gewys. Daar was beslis groot blydskap toe sy herstel is, as ook om God se wonderlike werk te vier. Ons het die kans om ander te leer, om God beter te leer ken, deur hoe ons elke dag vir al moeilike tye deur die lewe gaan. Wees 'n voorbeeld van onvoorwaardelike liefde in die gemeenskap. Wees bedag op die praktiese behoeftes waaraan u kan voldoen, en wees bewus van u gebedsbehoeftes en dra dit getrou op. Wees gereed om u persoonlike getuienis te deel. God het vroue altyd die gawe gegee om positiewe veranderinge in hulle omgewing te bring, en Dorcas was gehoorsaam aan daardie oproep tot haar lewe. Sy is nog steeds 'n wonderlike voorbeeld van wat dit beteken om ons talente aan die Here te onderwerp en 'n nalatenskap agter te laat. God sal altyd die seëninge vermenigvuldig wat ons onbaatsig te gee. 1 Korintiërs 15 vers 58 sê, daarom, my geliefde broeders en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Kom ons kyk na die S in Dorcas, selflose diens en bediening teenoor ander 'n prioriteit. Dorcas was 'n disipelin genoem wat beteken dat sy entoesiasties was om die leerlinge van Jesus te volg. Sy het geweet dat hy mense geroep het om te gee, om te gee en om te voorsien waar hulle kan. Ons hoef nie te wag totdat ons ryk is of alles by mekaar het om te begin om uit te reik nie. Dorcas se werklike nering was naaldwerk. Maar haar belangrikste take was daarop gesentreer om praktiese hulp aan mense in haar gemeenskap te gee deur vir hulle klere te maak. Sy het altyd goed gedoen en almoese gegee. Die woorde van die apostel Paulus beskryf blykbaar haar denkwyse goed. En wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. Kolossense 3 vers 23. Ek glo dat Dorcas nie net haar talente gegee het nie, maar ook haar tyd en middele om ander te dien. Haar dade word as liefdadigheid beskou, en dit impliseer dat dit vir haar om te gee onvoorwaardelik, opreg en uit die hart was. Onthou, Efees 2 vers 10 sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Die lesse wat ons kan leer van Dorcas. Die lewe van Dorcas bied insigte vir diegene wat 'n nalatenskap van diens wil agterlaat en 'n verskil in ander mense se lewens wil maak. Die gemeenskap was so ontroer deur haar dood, dat hulle Petrus ooreed het om van die buurdorp Lydda te kom.
Ons word nie vertel waarom hulle vir Petrus gevra het nie. Ons weet nie of hulle verwag het wat gebeur het toe hy daar aangekom het nie. Maar ons weet dat haar Griekse bure haar as een van hulle eie beskou het, Dorcas. Sy het dit geleef en hulle was mal daaroor. En toe Petrus oor haar gebid het en haar dan lewend aan die gemeenskap voorgehou het, was hulle buite hulle self van vreugde. Hulle kon nie stil gemaak word nie en hulle wonderlike verhaal het mense in groot getalle in die kerk ingebring. En dit het bekend geword in die hele Joppe en baie het in die Here geglo, sê vers 42. Die getalle vroue wat aan die gemeenskappe gee, soos die Joodse vrou Tabitha gedoen het, verdien om toe groei en toe te neem. Die wêreld benodig en die saak van God benodig Tabithas wat as Dorkasse gevier word. Mense wat so van hulle self gee, dat diegene wie hulle seën, hulle as hulle eie beskou. En as die bediening van Dorcas posvat, kom alles wat hulle belê, baie keer terug, hoe hulle later onthou word en in wat hulle achtergelaat het. Wonderwerke kan volg wat veel verder gaan as om die hongeriges te voed en die koue, naaktes, blootgesteldes, warm te maak. Hierdie type vroue was mentors vir ander wat dan hulle werk voorsit wanneer hulle weg is. As Dorcas nie was wie sy was nie, sou Joppe die evangelie gehoor het, soos hulle gedoen het? Ek weet nie, maar ek weet wel dat God se woord versprei was, omdat hierdie vrou geleef het om te dien. Nou vra ek die vraag, wat is u nalatenskap vandag? Hoe sal u deur ander onthou word? Vandag word ons geroep om soos Dorcas te wees en 'n lewe van diens aan ander te leef. Om onbaatsigtig van ons middele te gee om ander te dien. Sal u vandag 'n nalating van diens agterlaat? Kom ons sluit die oë asseblief. Onse dierbare Vader, ons kom vandag tot U in alle nederigheid. En Here, ons besef ons tekortkominge. Ons besef, Here, dat ons meer kan doen vir U. En Here, ons besef weer eens, na ons geluister het na die verhaal van Dorcas, dat ons meer kan doen. Here, U het aan ons gawes gegee, talente. Mag ons dit insien. Maak ons oë oop, Here, dat ons dit kan sien en dit ten volle tot eer en verheerliking van U naam kan gebruik. Here, seën ons verder. Hou ons hande styf as hede. Here, en hou ons naby U sy. Maak ons bewus van U teenwoordigheid. Gaan saam met elke vrou vanaand, Here, vanoggend, vandag, elke dag. Maak ons bewus elke oomblik van U nabyheid en dat U vir ons nodig het om die werk klaar te maak en 'n verlossingsboodskap te bring aan 'n verlore gaande wêreld. Amen.